en die prachtige Liesel van der Merwe. Sy is die besturende direkteur van die tydskrif Intiem. Goeiemôre Dawie. Goeiemôre ook aan jou. Jy was al hier by ons geweest, maar hopeloos te lang terug hoor. Ek weet, ek kan nie wegbly nie. Dis lekker om hier te kuier by almal. Jy's ook maar net mens. Vertel vir ons van Intiem. Wel, Intiem het ek al laas keer oor gepraat en so, maar ons is besig met 'n groot huweliksveldtog. Ons het agtergekom, almal staan op vir waar hulle glo. Ons red 'n renoster of ons was 'n pikke wyn of ons ons doen 'n hele klomp goeders, maar min mense staan op vir huwelike in Suid-Afrika. En die statistiek wys dat omtrent 1 uit elke 3 huwelike nou in die skei of eindig. Is dit so? Ja, en ons laat 'n hele generasie met bagasie agter en dis tyd dat ons moet opstaan vir ons huwelike en tyd maak daarvoor. Is dit die tipe van tydskrif wat Intiem is? Want Intiem, ek meen ons het nou voorheen daar gesels, Intiem is inderdaad baie intiem baie. Maar is Intiem wat kan mens dit noem? 'n Volwasse familie tydskrif? Is dit korrek? Ek sal nie sê 'n familie tydskrif nie. Ek dink dit is wel 'n tydskrif vir paartjies, ja. Maar Intiem is liggaam, siel, gees, soos wat ons liggaam, siel, gees is. So ons praat liggaam praat ons oor die fisiese, die intieme. Wat interessant is ook met die intieme is dis iets wat die Here vir ons gegee het wat die wêreld kom steel het. So dis ook ons regmatige plek om terug te kom eis. En dan praat ons oor die oor jou emosies, oor jou siel. Hoe doen jy met skoon familie? Hoe praat jy oor kommunikasie? Hoe praat jy oor finansies in jou huwelik? En dan aan die goddelike kant is hoe draag jy vrugte van die gees in my huwelik? Hoe as ek en jy verskilling aanbid ek en my maat, hoe hanteer ons dit? Maar nou wat julle nou doen, julle het nou hierdie veldtog hierdie pro-huwelik. Weet jy, toe ek nou laas mee gepraat het, het ek net vir jou gevra. Dis 'n Afrikaanse tydskrif. Maar is jy Afrikaner gereed hiervoor? En toe het jy vir my gesê, ek kan onthou, toe het jy gesê ons raak meer gereed. Is jy Afrikaner nou nog meer gereed? Dit gaan oor goeders soos seks. Dit gaan oor goed soos finansies en oor die huwelik nou. Is ons gereed daarvoor? Ek dink ons is baie meer gereed daarvoor, is omdat mense weet dat dit wat hulle doen is vir hulle ernstig. En wat ons nou met ons campagne doen is dat jy op ons website kan gaan op intiem.co.za en jy kan 'n Intiem gratis gaan aflaai en jy kan sien waar gaan Intiem. Maar Intiem gee vir jou daai idees. Intiem gee vir jou idees om tyd te maak vir jou huwelik. Dit gee vir jou tips hoe om te praat met mekaar. Dit help jou in hierdie hele proses van hoe om hierdie hele huwelik beter te maak sodat ons nie net huismaats meer is nie. Want huismaats is nie lekker nie. Huweliksmaats is wat ons eintlik wil hê. Dis nie soetsappige stories hier nie. Glad nie. Daar's bietjie soetsappig in, maar dit is om dit lekker te maak. Maar verder is baie ernstig. Hoe lyk die statistiek? Hoe gaan dit met Intiem? Dit gaan baie goed met Intiem. Ons Facebook bladsy is die tweede grootste in die land in vir tydskrifte. Ja, hy is genoot as eerste, ons is tweede. Wow. Die tydskrif op die rakke is nou oral beskikbaar in al die winkels wat baie lekker is en hy vlieg van die rakke af. Ons subskripsies groei. Die mense ontdek die tydskrif en sien wat dit kan doen. Ek dink as jy getroud is en jy gaan koop jou brood en melk, moet jy jou boek vir jou huwelik gaan koop. En dit is jou boek vir jou huwelik. Dis jou boek vir jou. Wat is jou planne vorentoe? En sit ons, wie kry jy op die voorblaai te wees? Hoe doen jy dit? Ons kry celebrity couples wat lekker sterk huwelike het. Dis vir ons belangrik. Mense wat 'n storie het om te vertel. Dis nie mense met perfekte huwelike nie, want niemand het 'n perfekte huwelik nie. Dis gewoonlik iemand mense wat hulle saksout saam opgeëet het. En wat vir ons lesers weer kan bietjie raad gee, bietjie kan insig gee aan hulle wat praat oor om tyd te maak met hulle se vervulling van Semi Soet en alles wat hulle daar gedoen het. Moes hulle regtig tyd maak vir huwelik en dis waar hulle Jy is nou 'n entrepreneur jouself, jy weet, en jy's 'n ma en jy's getroud. Ja. Wat het jy geleer uit Intiem uit die afgelope tyd? Ek moet ook tyd leer maak. Dis maklik om te praat. Dis baie maklik om te praat oor maak tyd vir jou huwelik, maar ons moet fisies tyd nou gaan skeduleer. Om by mekaar uit te kan kom want ons is so besig. My man het ook sy eie besigheid, so dit is 'n warbel van dinge, sien die kinders se tennis en alles deur. So vir my het ek geleer om van te hê weer my huwelik. Om vir mekaar op te staan en vir mekaar te fight en om ons huwelik te superglue want ons glo daarin. Sy is nie vir ons 'n opsie nie. Ek wil net die laaste een vinnig hoor. Wanneer is jy op die voorblad? Nee, nooit. Wanneer jy al klaar was. Jy moet eers weer. Waar moet ek jou gaan aan toe? Nou raak jy die pragtige Liesel van der Merwe. Jy moet die Intiem gaan koop. Dit is regtig waar. Ek moet vir jou sê nou, jy het my 'n paar van hulle gegee op 'n stadium. En ek moet vir jou sê, ek was verskriklik verbaas hoe regtig hulle is in 'n ja, so daar is dit. Dit is nogal interessante leesstof.